Welkom by Faantjie se teologiese vloermoere kanaal. Ek is Fanie Leroux. Vandag gaan ons aan met hoofstuk 2 van die boek Mene Mene Tekel Upharsin. In hierdie video gaan ons kyk na sessies 5 tot 8. Kan ook 'n langer video wees. Wees geduldig asseblief. Sessies 5 tot 6. 21 Maart 2020. Fasiliteerder Dr. Rolf Opperman. Hierdie twee sessies kan as een lang sessie beskryf word omdat ons voor en na die ete en breek met dieselfde tema besig was. Ek reflekteer dus oor hierdie twee sessies as een geheel. Diamantdeel. Dr. Opperman het ons eers in 'n kring laat sit en gevra wat ons van hierdie sessie verwag. As ook moes elkeen van ons kortweg die ander van ons agtergrond met pastoraat vertel. Daarna het hy ons in twee groepe verdeel. Die oefening wat ons toegedoen het, het ons een metode gegee om mense te help om te begin praat en oop te maak. Eers is daar aan al twee groepe prentekaarte gegee. Elkeen sou dan na 'n kaart of twee kaarte kyk en dit in die oog hou terwyl elke groepie om die tafel beweeg het. Jy moes die kaart of kaarte waarna jy gekyk het met iets in jou lewe assosieer. Wanneer ons dan moes stop, moes jy die kaart of kaarte waarna jy gekyk het vat. Jy gebruik dan die kaarte om jou story te vertel deur die assosiasies wat jy maak. Omdat twee persone in ons groepie egter al met die prentekaarte te doen gehad het, is kleurkaarte aan ons gegee. Party kaarte het 'n verskeidenheid kleure in verskillende patrone opgehaat. Dieselfde reëls is vir die prentekaarte gegeld. Ek het 'n kaart gekies wat my aan die Noord-Kaap laat dink het. Donker bo en geel na onder. Elkeen het 'n beurt gekry om dan sy of haar storie te vertel. Ek het laaste myne gedeeltelik vertel en baie emosioneel geword. Toe dit naby aan die tyd vir ete was, is ek gestop. Na ete het ons buite onder die aftak op die stoep van die saal gaan sit. Eers het Dr. Opperman terugvoer gevra oor die metodes en die oefening. Die terugvoer was dat die twee kaartmetodes beslis gehelp het om te praat. Ook is gevra en verduidelik oor maniere om 'n persoon te stop sonder om vertroue te skaad, sodat daar 'n volgende keer verder gegaan kan word of heeltemal gestop kan word na terapie. Daarna het Dr. Opperman nog 'n metode aan ons verduidelik. Jy werk met 'n tou of 'n stuk wol, afhangende van jou spasie. Op die vloer van die stoep het hy met die tou vir ons gewys hoe hy 'n grafiek met hoogte, goeie tye, gebeure en laagtepunte, slegte tye en gebeure vorm soos die storie wat 'n persoon vertel, ontvou. Wanneer 'n persoon klaar is, kan daar 'n verstellings aan die grafiek gemaak word. Dele kan hoër of laer geskuif word tot die persoon tevrede is. Dan kan daar oor elke deel gereflekteer word soos nodig. Een metode om mense te help reflekteer oor gebeure is die speelkaartmetode, soos in die inleiding van die joernaal verduidelik en in hierdie joernaal gebruik. Dit kan ook help met traumaberading. Hardeel. Dit was twee hoogs informatiewe sessies. Die metodes was vir my splinternuut en baie interessant. Die ervaring was leersaam. Al was ek baie emosioneel, ontsteld, angstig en seer toe ek my storie moes vertel, was die ervaring positief. Dit het my aan ander vorige opleidingsgeleenthede herinner. Al verskil was dat ons hier die metodes self ook beleef het. Skoppingsdeel. Weens dit wat ons gesin al in die verlede deurgemaak en beleef het, dit wat ek al geleer het, en dan ook met die praktiese ervaring van hoe die kaart en tou metodes werk,
kan ik verstaan hoekom dit kan werk om mense hul stories te laat vertel en trauma te verwoord en dan te help dat hulle gelyk kan word tot heling. Al is dit min, moes ek al pastoraat toepas. Nou het ek 'n paar werkbare metodes om te help. Tussendeur is ook gesê dat jy moet weet waarmee jy kan en nie kan help nie. Wanneer verwys jy iemand? Die raad was prakties en reguit. Klaverdeel. Hierdie metodes kan my help om prakties mense beter te help om tot heling te kom. Dit kan ook vir myself katarsis bring. Deur middel van die kleurkaart metode het ek ook sekere goed begin praat. En in my lewensverhaal, wat Dr. Cronje van ons verwag, kan ek dit nou, wat losgekom het, gebruik. My toekomststory moet een wees waar, wanneer ek mense help, dit met die mees behulpsame methodes moontlik kan wees. Omdat mense verskil, sal verskillende methodes partykeer beter by party en nie so goed by ander werk nie. Sessie 7 21 Maart 2020 Faciliteerder Dr. Kobus Meiburg Diamandeel Dr. Meiburg verduidelik in kort die pad van ons volwasse leer tot by moontlike legitimasie agterstevoor. Van die legitimasie af terugwaarts. Hy vertel hoe ons geassesseer gaan word tydens die laaste naweek deur die Proponentskommissie. Ons assessering gaan in die vorm van refleksie plaasvind. Ons joernaal waarvan hierdie een die eerste deel is, as ook die missionale bedieningskapasiteite, gaan gebruik word. Daar gaan gevra word, wat het met my gebeur? Wat het ek geleer? Hoe het ek gegroei? Hoe was ek voor die, elk van of die hele opleiding, en hoe ek daar weg is? Kan ek verander? Is ek leerbaar? Hoe het ek goed voor die tyd en dan na die tyd gedoen? Hoe pas ek wat ek geleer het toe? Dr. Meiburg sê dit moet tweede natuur by elkeen van ons wees om alles te evalueer. Vraag wat met ons gebeur. Ons moet vra, hoe het ek gevoel? Wat het gebeur? Wat gebeur nou? Hoe gaan ek daaroor optree? Wat gaan ek daarmee maak? Kan jy hoor? Kan jy verander? Hy het die voorbeeld van boere en jagters gegee om te vra of ons leerbaar is en nie na ons omstandighede kan kyk. Boere beplan lang voor die tyd, terwyl jagters baie vinnig en selfs in die oomblik moet beplan. Die missionale bedieningskapasiteite word aan ons verduidelik. Ons gaan ook elk geëvalueer word aan die hand van hierdie kapasiteite. Een van hierdie is dat jy eerlik met jouself moet wees. Hy sê dit beteken dat hulle enigiets vir jou kan sê en dat jy dit net so sonder enige verwering moet aanvaar. Anders is jy nie eerlik met jouself nie. Sê die meeste mense is nie eerlik met hulself nie. Van die kandidate vra oor kleredrag vir die legitimasie, party wil hy almal in toog instel. Laastens word ook gesê, ons gaan 'n proefpreek moet lewer. Die harddeel. Hierdie sessie het my baie angstig laat voel, ook gefrustreerd. Dit het my aan sekere ander onaangename ervarings laat dink. Soos met die ander, het my stresvlakke die hoogte ingeskiet. Ek was geen heel en al onthuts oor sekere sake. Skop en steel. Na die vorige nagse worsteling met God tot vroeg die volgende oggend en die intense emosies wat daarmee saamgegaan het oor die Vrydagse sessies en dan nog die pofodder ontmoeting, was hierdie sessie glad nie geruststellend nie. Die vrae wat aan ons gestel word en is en gaan word, kan uit 'n paar hoeke en veral met 'n paar vooropgestelde antwoorde benader word. Vraag, hoe het ek gegroei? Is ek leerbaar? Kan jy verander? En al die geassosieerde vrae hang baie af van die invalshoek wat in die sessies gevolg is.
Soos uitgewys in die vorige dele van hierdie joernaal is die meeste sake eensydig hanteer. Ek is klaar daarop geoordeel. Ek is nie konsekwent met die Bybel nie. Nou, as die bogenoemde vraag verwag dat groei of verander, leerbaar ensovoorts beteken dat ek het sy nou of iewers in die toekoms van my standpunt te gaan verander om soos die fasiliteerders en die meeste van die kandidate te dink en te glo, beteken die feit dat ek dit nie gaan doen nie en selfs nog meer navorsing gaan doen om myself nog beter te bepanser en te verdedig dan dat groei afwesig is by my? Nee, ek gaan nie die fasiliteerders standpunte oor profesie, voorspellings, sonde en ander soos in hierdie joernaal genoem, Genesis, Satan en homoseksualiteit verdedig of glo nie. As ek kyk na apologete en teoloë soos Wayne Grudem, Frank Turek, Hugh Ross, William Lane Craig, Gary Habermas en ander, het ek nog baie om te leer en ver om te groei. Ook emotioneel en in die pastoraat gaan ek nog baie moet groei. Maar dis ook die rede hoekom ek pastoraat en ander nog minder pasbare bane nie as hoofbane gekies het nie. Daar is goed wat verander, soos die liturgie, sien sessie 8. En soos nou verander goed met COVID-19 en baie ander sake en gebeure in ons moderne wêreld as ook tegnologie ongelooflik vinnig. Kan ek aanpas? Kan ek leer? Vinnige onverwachte veranderinge het al in my lewe my heeltemal ontwortel. Ander kere het ek geswem. Of ek is baie vinnig in moeilike situasies ingeforceer en ek moes maar net leer om so goed moontlik te swem, so ver moontlik te doen wat ek kon. Ek is baie keer bietjie stadig met verandering, ander kere baie vinnig. Alles hang af van omstandighede. Of ek goed leer hang van baie faktore af. Weer eens, party goed leer ek vinnig. Ander kan afgelees of gelees word soos en wanneer dit nodig is, en ander is net vergeetbaar. Daar is belangriker goed om te onthou. Dan, die missionale bedieningskapasiteite. Maar die kapasiteit van ek is eerlik met myself te sê, iemand kan my aan my enige iets sê wat hulle wil, hulle opinie evaluering van my, en dan te sê, ek moet dit net aanvaar en mag myself glad nie verdedig nie, is uiters aanvegbaar. 1. Hoe Bybels is dit om as Christen te sê dat enige iets van my gesê kan word? Die Bybel sê dit wat opbouwend is, en in liefde. Dit moet ook die waarheid wees, die volle waarheid, nie 'n halwe een nie. Ek moet groei en wil graag in dit waar ek moet, maar dan gaan die manier waarop dit hanteer word my afbreek en baie ongelukkig maak, veral as gesê word, nie die volle waarheid is nie, of dit kan my opbou. 2. Tensy my lewensverhaal gelees word, en selfs daarna, hoe gaan regverdige vrae oor groei, verandering ensovoorts gevra word, veral as daar gekyk word waar ek was en is, wat ek al deur gegaan het. Om na elke naweek en meer nog na elke sessie oor verandering en leer en groei te praat is vir my oneindig moeilik om te antwoord. Baie van die groei en verander oorvleuel en ek het al verander oor 4 dekades heen. Verandering kan oor tyd geskied. Ook is die situasie waarin ek op hierdie stadium is, oneindig vloeibaar. 3. Dan, Job, Jesus met tye en ook Paulus, om maar 'n paar te noem, het hulle self verdedig teen valse aantuigings en beweringe. Om net te sê, as jy jouself ken, mag jy jouself nie verdedig nie, is dus ook nie Bybels nie. Ek sal die beoefen gewoontes van geloofkapasiteit by die aanwysings hanteer. Klaverdeel. Hoe ken ek myself? Ek moet daarna streef om myself regtig te ken en eerlik oor myself te wees, met myself. Al my foute, tekortkominge en gewoontes,
maar ook al mijn gaves, talenten, goede kenmerken, persoonlijkheid en excentrieke delen. Als ook plekken waar ik al reeds gegroeid en veranderd heb, zelfs al moet het nog meer gebeuren. Dit zou lekker geweest het om een vel soos een renoster te heen glad nie om te geven wat ander van my dink nie. Al kan ek gehelp word om minder hieroor bekommerd te wees, weet ek nie of ek ooit heeltemal so sal wees nie. En miskien is dit ook gedeeltelik goed, want dit keer dat ek nie gevoelloos raak nie. Oor die ander kapasiteite, ek moet nog baie leer en ervaring opdoen. Dus nog baie groei en verander. Sessie 8, 21 maart 2020. Faciliteerder, Dr. Dieter de Bruin. Diamandeel. Dr. de Bruin praat oor die liturgie. Hy het al baie verskillende denominasiese eredienste bygewoon. Hy is vooral geboei deur die gebruik van die sakramente, rituele en ander eredienspraktyke van ander denominasies. Hy gee prente van 'n motorfiets en 'n fiets. Vra dan watter een is beter en watter een slegter. Sê ons moet eers weet wat ons is, weet wat iets is, voor ons kan bepaal of dit goed is. Hy vra wanneer het die erediens begin, na die afkondigings of met 'n spesiale call to worship, soos in van die kerke wanneer die Bybel in 'n ritueel na voorgebring word, of na die voorsang. Een definisie van die liturgie, deur Faberberg en deur Dr. de Bruin verduidelik, is die dat die drie-enige God deur Jesus se menswording en kruisiging self ons innooi om mee te gee en te deel in die gemeenskap met God, een met hom te wees. Die erediens is God se handeling om met sy uitgestrekte hand na ons neer te buig en dan saam te neem om een met hom te wees. God dien ons op sy initiatief. Dr. de Bruin sê die erediens is in wese die mense se deelname aan God, en dan is die liturgie God se handewerk waardeur hy ons in sy lewe innooi. Hy sê 'n erediens is nie regtig 'n erediens sonder die sakramente nie. Sê die sakramente is onlosmakelik deel van 'n ware erediens. Die erediens is die juxtaposisie van ten minste drie simbole: bad, doop, boekprediking en broodnagmaal. Die meeste van ons eredienste is dus nie regtig eredienste nie. Sangdienste is glad nie eredienste nie. Wanneer katolieke net die mass bedien of 'n gemeente net nagmaal sou hou, is dit nie 'n erediens nie. Die toerusting van mense is sekondêr. Hy hou niks van eredienste wat deur 'n koördineerder saamgestel is, soos in baie hedendaagse kerke nie. Daar word genoem dat hy een van die assessors van ons preke gaan wees. Dis van ons liturgie ook. Dr. de Bruin gee ook professor Wepener se liturgie definisie, waarvan die laaste deel is, 'n dialogiese kommunikasie in en deur rituele en simbole tot stand kom waarby die mens op 'n liggaamlike wyse betrokke is en die mens so sy of haar hoogste doel op aarde kan verwesenlik, naamlik om God te prys en om vir ewig te geniet. Kleredrag. Rituele kleredrag en simboliese kleredrag in die liturgie kom ook ter sprake. Die tradisionele togas, as ook ander word genoem, daar word teruggehunker na die toga, waardeur die mense gesien is, as dat het aan die predikant 'n sekere gesag toegeken het. Dr. Meiburg noem dat hy spyt is dat hy ooit gestem het dat predikante nie meer togas op die kansel hoef te dra nie. Die toga is deel van die NG Kerk se tradisie. Daar word genoem dat een rede hoekom so baie mense uit die NG Kerk is, die feit is dat die NG Kerk sy identiteit verloor het. Die kerk moet terugkeer na sy tradisies en daardeur sy identiteit herwin. Selfs sommige jong mense sal dan terugkeer. Dr. de Bruin noem dat hy die musiek of die manier waarop lofprysing gedoen word in die kerk, wat nie meer tradisioneel is nie, ook nie aanvaarbaar vind nie. Hy sê ons het te veel na die evangeliese en ander kerke se manier van doen oorgehelp.
Een erediens wordt van die kansel afgeleid, niet van een verhoog af nie. Dr. De Bruin noemt ook dat hij al die fout begaan het om een type wit rok bij een kerkse doopgeleentheid te dragen. Hij het als één type teken beschouwd, terwijl de rest van die mensen dit als een ander teken gezien het. Die mensen was niet beïndruk nie. Jij moet zeker maken dat die mensen weet wat je met enige symbolen en rituele bedoelt. Die drie type tekens soos gegee is 1. Iconische tekens. Tekens wat zichzelf verwijst naar dit wat het betekent. Bijvoorbeeld icons op een rekenaarscherm en die toepassings wat het oopmaak. 2. Indexical tekens. Tekens wat verwijst naar dit wat betekend wordt door die teken se koppeling of nabijheid met die betekenaar. Bijvoorbeeld rook zou een indexical teken vir vuur wees. 3. Symbolische tekens. Tekens wat verwijst naar ander die betekenaar slechts deur conventie of traditie. Bijvoorbeeld, in sekere tradities verwijs die rook van die wierook na gebede wat opstijgt. Die water waarin ons zwem is natuurlijk die ere van ontgoocheling. Soos in Dr. De Bruinse geval moet daar onthou word dat een persoon wat as een persoon as een type teken beskou, een ander persoon as ander type teken kan beskou. Die haardeel. Ek was gedeeltelik gefascineerd en geïnspireerd, maar verder uiters onthut en ontsteld. Basies al die ervarings waaraan hierdie sessie my laat dink het, was uiters negatief. Een ervaring was hoofsaaklik positief, maar een negatieve ding het gebeur. Skop en steel. Regtig? Ek hou nie van die manier waarop jou liturgie verloop nie, dan sê ek dis nie 'n eredienst nie. As dit nie alles bevat wat ek wil hê nie, of wat ek wil hê dit moet bevat nie, dan is dit nie 'n eredienst nie. As jou manier van lofprys en aanbidding nie is soos ek dit wil hê nie, dan is dit ook nie meer 'n eredienst nie. As jy van 'n verhoog of afpreek of lei en nie op die kanstel staan nie, is dit ook nie meer 'n eredienst nie. Of dit is nie tradisie vas nie. 'N toga dra oor dat jy gesag het. Ek gaan by die nagmaal begin. Dit is een van die NG Kerk se twee sakramente. Maar kan daar nou gesê word, dat as daar nie nagmaal in 'n samekomst gehou word nie, is dit nie 'n eredienst nie? Wat dan verwag word, is dat die mense by elke eredienst die nagmaal moet gebruik. Is dit wys? Is dit haalbaar? Eerstens kan baie gemeentes dit doodeenvoudig net nie bekostig om so iets te doen nie. Dis die realiteit. Tweedens, so, wanneer een ouderling of een proponent, wat in elk geval verbied word om die sakramente te bedien, en de ander goed ook, die liturgie of diens hanteer, en behartig, dan is dit nie een eredienst nie. Met ander woorde, proponente mag nie in een gemeente gaan preek, as daar nie een predikant teenwoordig is, wat die nagmaal kan bedien. Al meer gemeentes moet juist dat ouderlinge en of proponente hul dienste lei, omdat daar nie predikante beskikbaar is om dit te doen nie. En of hulle doodlevaardig nie meer dit kan bekostig nie. Ook, so, proponente moet nou maar ophou preek, want hulle lei nooit regtig eredienste nie. Om nou te sê, dit is dan nie eredienst nie, is kortsigtig en skryf aan die een kant vir God voor waar en wanneer hy teenwoordig moet wees, en ook waar en wanneer en aan wie hy sy teenwoordigheid bekend moet maak. Derdens, as daar elke week nagmaal gehou word, of selfs as daar net elke week simbolies na die nagmaal verwys gaan word, is daar die baie groot gevaar, dat het net nog een gewoonte gaan word. Daar is heel wat mense wat na die tweede of derde keer so gewoon daaraan gaan raak, dat hulle nie die nagmaal gaan gebruik, soos dit gebruik moet word nie. Wat dan van 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 34, wat 'n oordeel uitspreek, oor iemand wat die nagmaal verkeerd gebruik? Ek is een van die vir wie dit baie gauw 'n gewoonte kan word. Daarom is dit nie wys dat die nagmaal elke week of selfs meer in die meeste kerke gebruik moet word, net omdat ek so dink nie. Vierdens,
as 'n boodskap of preek niks met die nagmaal uit te baie het nie. En die liturgie om daardie preek ingerig word, kan ook nie gesê word dat het nie 'n erediens is nie. Dan moet ek sê dat NG Randpoort eenmaal lang terug 'n baie spesiale nagmaal gehou het. Dit was die donderdag aand voor Goeie Vrydag. Daar was stoele rondom tafels in die saal. Die atmosfeer was 'n nagmaal atmosfeer. Dit was baie spesiaal en simbolies. Een persoon het opgestaan en uitgeloop en toe sommer ook uit die kerk uit. Nou word ook gesê dat omdat die doop nie bedien is nie, was dit nie 'n erediens nie. Al is die boodskap gebring. Of omdat die predikant nie op die kansel gestaan het nie, maar op die verhoog was dit nie 'n erediens nie, of wat ook al. Waaroor gaan dit? Wie gaan dit? Oor wie gaan dit? Oor jou? Ek hou nie hiervan of daarvan nie. Ons gemeente doop miskien 2 keer per jaar. Maar op 'n stadium was doop in elk geval net nog gewoonte. Aan die een kant vir baie mense steeds. Kinders word gedoop en dan is die mense weg. Dieselfde met die belydenis van geloof. As jy weer hoor, is hulle by ander kerke of denominasies ingeskakel. Dit het 'n gewoonte geword en die beloftes wat daarmee saamgaan, beteken vir baie mense niks. Daar kan op simboliese wyse meer na die doop en die betekenis daarvan gemaak word en verwys word, maar weer eens, as dit te veel soos by elke diens byvoorbeeld gedoen word, gaan die betekenis by baie mense verbygaan. So, ons spesiale kerssangdiens, waar daar net gesing en die kersboodskap gebring word, is glad nie 'n erediens nie. Kan jy dit met God se gesag vir my sê? Die hel wat al in Randpoort los was, oor verskillende en tradisionele liturgie en sang, het my absolute afskie gegee daaraan as mense dink net hulle manier is reg. As jy net die orgel gebruik, loop hierdie mense. As jy net 'n voorsanggroep gebruik, loop die ander. As jy probeer om God in een erediens op 'n verskeidenheid maniere te doen, loop die meeste. Toe moes ons maar 2 dienste op dieselfde tyd hou, om die mense ten minste in die erediens te kry. Eendag kom ons by die kerk en iemand het die saal se hek met 'n massiewe ketting gesluit. Hulle het nie van die voorsanggroep en die dromme ensovoorts gehou nie. Dit was mos nie 'n erediens nie. Later het dit in elk geval doodgeloop. Vir kort periodes was daar met tye voorsanggroepe, maar elke keer het hulle maar weer doodgeloop. Die mense is na die gemeentes en kerkes wat ander musiekstyle en lofprys en aanbiddingstyle het. Hulle is nooit verdra nie, maar hulle wou ook nie ander verdra nie, of is gedwing om altyd die ander te verdra. Punt. Ons kan en wil mekaar nie verdra nie. Ons wil nie saam in 'n erediens wees, as dit nie verloop soos ons dit wil laat verloop nie. Waaroor gaan die erediens? Om my eie voor- en afkeer op ander af te doen. Om die predikante en proponente, pastore of wie ook al, aan my oordeele oor te laat? Ek kom om te kyk of jy jou erediens inrig soos ek dit wil hê. As dit nie so is nie, veroordeel ek jou, en hoef ek in elk geval nie na jou te luister of jou boodskap te hoor nie. Want dis nie regtig 'n erediens. Nou wil jy dit weer hê? Dis net so met die toga. Uiteindelik het die meeste gemeentelede en kerkraadslede dit nou in hulle koppe gekry, dat dit nie saak maak as die persoon op die kansel nie eens 'n baadjie of 'n das aan het nie. Wat nog te sê van 'n toga? Dit gaan oor jou hart en jou gewilligheid om te luister na die boodskap wat wie ook al bring, en nie die uiterlike nie. Wanneer my pa, 'n afgetrede predikant, of die huidige predikant van Randpoort Edwin van Wyk, by spesiale geleenthede belltogas aan het, is dit spesiaal. Dis nie net nog 'n gewoonte nie. Die Bybel sê herhaaldelik dat God na mense se harte kyk, nie al uiterlike nie. Maar die kerk het die mense geleer om mekaar en ander op die uiterlike te veroordeel en te verkleineer. Ons skole het dit by ons kerke geleer, en pas dit steeds religieus toe.
Dit het amper een geloof op sy eie geword. Maak dit rechtig vir God saak of die predikant op die kansel of op een verhoog staan? Daar is selfs gemeentes wat lankal in die kerkgebouw het nie, maar in gehuurde sale dienste. Ek het al boodskappe van verhoog af gesien en ook van kansels af, of van beide as die predikant afklim en rondloop op die verhoog. Nou, ons context is nie meer diezelfde as selfs tweede kades gelede nie. Nou wil dit geheel word dat ons naar die tradities terugkeer. Met tye kan en word symbole in ons gemeente gebruik, soos die een nagmaal hierbo genoem. En as dit binnen perke en van pas is, kan, nie, moet nie, daarvan gebruik gemaakt word. Dit moet ook genoem word, dat dit van die predikant enzovoort sy persoonlikheid afhang wat hulle doen. Laastens, wat gebeur nou met COVID-inperking met amper alles wat in die sessie bespreek is? Dit word irrelevant. Die kansel is nie in die meeste videoboodskappe nie, want die predikant is ook ingeperk. Baie predikante sit voor hulle rekenaars of met hulle selfone om boodskappe op te neem. Maar die predikant nou voor die rekenaar staan met sy toga aan sodat dit 'n diens kan wees? Die nagmaal en doop kan genoem word as dit deel is van die boodskap. Anders nie. Jy moet jou boodskap binnen data perk hou. Die nagmaal kan regtens nie regtig bedien word nie. Baie mense het dalk in elk geval glad nie die tradisionele wyn nie. En koeldrank of tee is nie tradisioneel nie. Die mense is nie saam in die kerk gebou nie. YouTube, WhatsApp en Facebook is nie tradisioneel nie. En baie lees, luister of kyk die boodskap op verskillende tye, so dit is nie 'n traditionele samekoms. God is oral en altyd teenwoordig, ook by elke kind van hom, of gesin. Klaverdeel, ek kies om, wanneer ek na diens gaan, te gaan om in Godse teenwoordigheid saam met ander na sy boodskap te luister, en saam te aanbid, ongeag wie die diens of liturgie lei, en hoe dit verloop, en wat sy bediening en lof en aanbiddingstyl gevolg. Net as die boodskap vals is, kan ek so sê. Dit gaan nie oor my nie. Ek moet baie wysheid gebruik om te besluit of, hoe, wanneer en waar ek simbole kan gebruik. Dit sal oor tyd plaasvind. Maar ook, ek moet die wysheid aan die dag lê om, daar waar ek is, te weet wat nie gedoen moet word. Hier en daar kan jy goed versigtig uitdaag, maar dit moet ook nie 'n gewoonte word nie. Baie dankie, mooi dag verder.